moet die voorportaal van Rugby Motors moet mooi met handsakke en hand en shopping en shopping en shopping. Ek is nie so snaak soos die vrouens in my lewe nie. Vat nou my ma. Sy glo mos alles in die wêreld kan reggemaak word met kos. Die is 'n Jaffel. J-A-F-F-L-E. Is fok bly lekker, ja. En dan is daar natuurlik my PA, Juanita. Sy run my besigheid. Nee, David. Ja, maar ek kan nie. Ek is mos te stupid. Maar die enigste een wat stadiger as sy is, is my stupid happy Loki. Die internet is in die ruimte, soos die poskantoor. Maar in jou rekenaar. En gepraat van vrouens, weet ek al vir julle vertel van Kiele, ons plaaslike misdaad persoonlikheid. Ek het net gekom sê hallo. Ja, yeah, oké. Okay. Hallo. Ankel Kiele sê hallo. Sê allemaal, Rugby! Rugby!